Hoe leef jy dan voluit? Om bewus te wees van een lewe en nie die idee van 'n lewe hierna nie, is die enigste rede om jou alles te gee. Dit is net 'n kwessie van tyd voordat hy agterkom, hy's net 'n proefkonyn. God is soos tyd. Dit sal altyd bestaan solank as wat ons bewus is daarvan. So, daar's niks hierna nie. Daar's nog baie hierna. Fucking hardloop!